Vandaagse wat noem is het? Vandaagse les gaan oor hoe mens zoliekie swaai saam met Heretjie pik my. Die twee loop hand aan hand. Wyn op blykie, handjie op handjie. Ok, daar is my twakkies in, rollerkie, poetseluiwe, on the zol, but when people zol, land hier is speciaal vir jou hoor, en as jy lach, oh sister, is 9 ure tot 'n halfmeier. Lief my daddy. Ok, dan vat ons die mekkie. En ons stiek hom net so. Lekker, ons stiek hom so lekker in, diep in. En dan druk ons hom nog so vas. Soos 'n compactor. Daar is sy. Ok, en dan gooi ons die, ons haal eers die vleer, ok. Dan gooi ons die Heretjie pik my net so 'n halwe glasie. As dit nou raai kop toe kiet was, dan sy daar seker uit die borrel uit gesuip. Stiekie netjies, want ons kan nie leiders bekostig het. En ons er ook so by die stokke ook, want anders mors ons te veel. So, ja, Jolandi, hierdie videokie is speciaal vir jou, met liefde, sister. Laat hy val waar hy wil, en sterkte met hy ramme van jou, en al die katte, die minkie katte nie, die ander katte nie, die minkie katte. George, op jou, girl.